Vanaand wil ek bietjie iets anders maak. Ek wil groen pepers vol met lekker mielierys. Ek het klaar die mielierys op die stoof en dit kook lekker met kruie. En hier is 'n pot. Daardie pot, as die deksel nog nie te warm is nie, daar is 'n klompie uie en chili en knoffel in. Sal later daarna kyk. En hierdie goedjies gaan ek so bietjie sny. En ek gaan net hierdie boonste kantjies uitsny. Soos jy nou hier kan sien, nie altyd so mooi nie. Maar dan het hy nou eintlik hierdie lekker gaatjie hier so onder. En dan gaan ek hom vul daarso. Ek sal net hierdie bietjie uithaal later. Maar dan vul ek hom net met mielierys en ek sit hom later in die pot en hy het so lekker gevolde pepers wat ons so lekker kan kook op die pot. Hierso braai hierdie uie, knoffel. Ek het sommer so stukkies van daai stingeltjies van die green peppers ook hier ingesny. Gee so lekker geur daaraan. Klipwerf is hier in die agtergrond doenig. En hier is ek besig om hierdie uie gaan nou lekker, gaan ek nou in hierdie mielierys inwerk om net bietjie meer geur te gee. Hierdie peppers moet nou gevul word met van hierdie rys, mielierys. En nadat ek al hierdie lekker geursel soos chilies en goeders hier ingewerk het, sit ek nou hierdie mielierys almal hier in. Hy het maar klein gaatjies, so dit moet nou maar in. En daai mielierys gaan hom nou eintlik half gaar maak sommer van die begin af hier binne-in. Of van binne af. Heerlike mielierys. As jy dit nie ken nie, is einde van Januarie, so dis ook 'n goeie January tipe van stysel as jy nou regtig wil budget gaan. Maar dit is, ek geniet dit om te eet. Dit is iets anders, dit is baie lekker. Hierdie peppers moet nou vuur toe. So party van hulle kan mooi staan. Ander kan nie mooi staan nie. Daai een lyk asof hy bietjie wyn gehad het. En hulle moet nou so in die 'n oond-effek geskep word binne in hierdie pot. So ons moet hulle nou so laat staan. As hy maar gaan lê, gaan hy ook lê. En nou gaan ek vir hulle sommer 'n bietjie kaas oorrasper. Gaan hulle nou nog so 'n bietjie meer voer van hierdie mielierys. So is nie baie mense vanaand nie, so ek hoef nou nie vir die hele SA weermag kos te maak hierso nie. Maar daarso is hulle. Dit gaan baie lekker wees. Hierdie peppers het nou lekker kaas opgekry. Jy kan sien daarso het hy al lekker bietjie gehitte gekry. So hierso gaan lekker dinge aan en daarso is wors wat gebraai word hierso op 'n staanvuur hier langs aan. En sommer net so vir die insaag daarvan, daarso lê 'n paar spare ribs, maar dit is nou nie deel van vanaand se oefening regtig nie. Ou Johannes kerkorrel doen sy ding daar in die agtergrond. Hierso is 'n lekker, kyk net hierdie lekker peper. En hy gaan nou hierso op die, hy gaan nou so staan. Daar gaan 'n ribbietjie bykom. En daar gaan 'n worsie bykom. Hoe dan nou anders? Jy het nie eers slaai nodig vir hierdie kos nie.